Maar vanoggend gaan ons aan. Ek het laas week met jou gepraat oor dat selfs soos wat daar seisoene in die lewe is, is daar seisoene in mense se lewens, is daar seisoene in kerkseisoene. En ek ervaar dat selfs die gemeente deur 'n seisoen gaan, maar dat hierdie seisoen 'n verandering gaan aanbring. Want jy weet, daar is soveel mense wat net nie meer belangstel in kerkie. Maar kerk gaan nie dood nie. Hierdie gemeente sal nooit sterf nie, want dit is nie 'n instelling van die mens af nie, maar 'n instelling van God af. Maar dit is hoekom. So, mense sit by die huis wat seer gemaak is, maar dat daar seisoen ook in hulle lewe moet plaasvind. Maar ons gaan vanmôre praat oor, ons het laas week gepraat oor 'n nuwe begin, en ons gaan weer praat oor 'n nuwe begin, deel nommer 2. En ek wil graag jou aanwakker om te sê, dat as jy vanmôre in 'n situasie sit, in 'n omstandighede sit, in 'n seisoen sit, wat nie so lekker is nie, want daar is seisoene wat nie so lekker is nie. Ek gaan op 'n lei teen julle vanoggend. Ek is nie 'n wintermens nie. Ek haat die winter. Ek hou nie van die koue nie, want ek is 'n somermens. Ek is 'n beach bum tipe ou, so ek hou van die somer. Ek like die son wat op my skyn. Ek wil gaan dan lekker gaan surf en al hierdie goed. So vir my is somer die lekker. Maar nou weet ek ook, daar's baie mense wat hou van winter. Want winter is nou weer vir hulle kaggeltyd en jy weet in lekker onder die kombers en kaggeltyd en al die, ja. Maar soos wat ek laas week vir julle gesê het, en dit is, ongeag van watter seisoen jy deurgaan of wat jy jouself in bevind, kan jy nie die elemente van die een seisoen toepas in 'n ander seisoen nie. En soos wat ek vir jou gesê het, jy kan nie winterskleure probeer aantrek en ander aantrek in die somer nie. Want dit werk nie lekker nie. Eerstens, jy gaan snaaks lyk, tweedens, jy gaan snaaks ruik, en derdens, jy gaan net nie lekker voel nie. Ok. Maar, ons gaan vanmorgen, wil ek met jou praat, vanuit Genesis 44 vers 1 tot 19, ek gaan dit nie vir jou lees nie, want dit is 'n lang gedeelte, en dit gaan oor Josef. En hierdie gedeelte wat hy hierso praat, is juist na alles met hom gebeur het, en hy weer op 'n goeie plek in sy lewe was, en ons gaan nou daaroor gesels, ek gaan die preek 'n bietjie reverse, ons gaan eers begin met die agterkant, en dan gaan ons na die voorkant toe. Net so vir 'n verandering. Maar wat ek vanmôre wil vir jou sê, is dit is belangrik dat jy moet weet vanmôre dat wie jy is, dit maak nie saak waarvandaan jy kom nie, maar dit maak saak waartoe jy op pad is. So met ander woorde, wat belangrik is, is waarheen jy op pad is, bepaal wie jy werklik op die ou end van die dag gaan wees. En ongelukkig is het so, dat baie van ons, en jy sê in Suid-Afrika, ons vastgevang is in die verlede. Ons kan nie aanbeweeg nie. Ja, maar voordat die nuwe regering oorgeneem het, voordat, kan julle daai dae onthou, toe oupa en ouma en so praat ons. En so leef ons. En omdat ons so leef, kan ons nie aanbeweeg nie, kan ons nie verwag dat God nuwe goed in ons lewens doen nie, want ons gryp terug die hele tyd na die verlede toe. En dit is hoekom God vir die Israeliete gesê het, los die Egipte agter julle, moenie die hele tyd terughinke nie, maar strek vorentoe. Wat in die strek vorentoe, jy weet, ek weet nie wat altyd op my lewe wag nie. Ek weet nie altyd wat op die gemeente se lewe wag nie. Maar as ons die hele tyd gaan teruggryp na die verlede toe, en teruggryp van hoe dit ons begin het, en hoeveel mense daar was, of wat ook al,
dan gaan ons nooit kan aanbeweeg en verwag dat God 'n nuwe ding in ons lewens en in ons harte kan kom doen nie. So dit is belangrik dat ons moet vorentoe beweeg. Nou Josef was 'n jong skoolseun, as ek dit nou so kan stel, jong man wat nie geweet het wat hy verder met sy lewe gaan doen nie. Hy was maar hier ouetjie wat op pad was en wat iets wil gemaak het, maar ten spyte daarvan het daar soveel draaie en dinge in sy lewe plaasgevind. Ons wik, wat? Ja, ons wik, maar God beskik. Kan julle daai gesegde onthou? Jy weet, ons beplan baie keer, ons het hierdie beplanning in ons kop, ons het hierdie dinge wat ons graag wil bereik, ons wil graag net hê, en dan werk het nie altyd so uit nie. Maar Josef, toe hy met sy lewe begin het, het hy 'n paar faktore in sy lewe gehad, wat vir hom gehelp het, om op die ander kant van sy lewe uit te kom. En ons gaan heel eers eens kyk daarna. En die eerste ding, hy het 'n familiegeskiedenis gehad. Jy sien, Josef, toe hy daar in die wêreld gekom het, was daar baie ander dinge wat reeds geplaas gevind het. Onder andere, soos wat julle kan onthou, was daar 'n vloed gewees, waar God die hele wêreld uitgewis het, en deur Noag met sy ark, het hy 'n hele nuwe ding begin. En nadat die mense, net voor dat die Babel, jy weet, uit mekaar gespat is en goed, kom God en hy wis die hele ding. En hy begin iets nie. En hy vanuit dit uit, kom God en hy roep Josef se oupa grootjie met die naam van Abraham. En hy sê vir Abraham, Abraham, ek wil iets niets begin. Ek wil iets niets doen en ek roep jou om 'n hele nasie, so ver as wat jy kan sien, so ver as wat jy kan tel, nog meer te begin. En dit is wat Josef in sy agterkop gehad het, en natuurlik moes hy seker die storie geken het van sy oupa Jakob, hoe hy vir sy broer Esau bedrieg het. En hoe Jakob sy oupa ek wil gekyk het of jylle wakker is. Jesus, nee man, jylle nie wakker nie. Maar ok, so pa, en hy moes hierdie stooi gehoor het. En hoe sy pa vir sy oom, Esau, dis ook om my kop nou so lekker gewerk het, dis reg, ja, bedreig het. En hoe Jakob eers, wat sy pa was, eers Josef sy tannie gekry het, en voor gewerk het, voordat hy sy ma Rachel, Jakob vir Rachel gehad het. En hy moes gehoor het, hoe die story, en hoe hy en Benjamin, hierdie mense is, waarvoor sy pa eintlik die liefste is. En ten spyte daarvan, omdat hy hierdie story weet, van waar hy staan, van waar hy vandaan gekom het, dit is belangrik dat hy geweet het van waar hy vandaan kom het, het hy geweet, omdat hy so geliefd was, het sy pa in hom geglo. Daar was iemand wat in hom geglo het. En dit was 'n baie belangrike faktor in ons lewens, dat as ons iets doen, as ons 'n nuwe begin maak, as ons ergens heen wil op pad gaan, moet ons weet, daar's mense wat in ons glo. Al glo so baie mense nie, is daar tog iemand wat in ons glo. En as jy voel, daar's niemand wat in jou glo nie, dan is daar tog iemand, 'n groote opperwese, wat in jou glo, en dit is God, wat vir jou gemaak het om te sê, wat ek vir jou, na waartoe ek jou vat, en waarna toe ek jou roep, ek glo in jou. Al staan jy alleen, daar is tog iemand wat in jou glo. Dan die derde punt.
Hy het 'n droom gehad. Alhoewel sy droom hom in die moeilikheid gebring het. Want ek dink hy het 'n bietjie van 'n groot mond gehad en hy het hierdie droom gaan vertel vir sy broers. Ten spyte wat ek dink toe hy moes hierdie droom gaan vertel het vir sy broers, het dit op dadelik in die moeilikheid gebring. Want hulle het dadelik besef waaroor dit gaan. Hulle het dadelik besef die konsekwensies van hierdie droom. Maar hy het 'n droom gehad, wat God het 'n droom in sy hart gesit. Het jy vanmôre 'n droom van God in jou hart? Want as jy nie 'n droom van God, ongeag jou ouderdom, ongeag van waar jy jouself bevind, en wat is seisoen, as daar nie 'n droom van God in jou lewe is nie, is daar nie 'n lewe vandag nie. Baie mense bereik 'n gevorderde stadium in hulle lewe, en dan dink hulle, ek het dit nou gemaak, ek het genoeg gemaak, en so het ek al soveel stories gehoor van mense, wat 'n lewe geleef het, en dan tree hulle af, en net so toe hulle geaftoei het, dan sterf hulle. Of ek het ook al story gehoor, van waar iemand afgetoei het, en hy so frustreerd was om by die huis te wees, en selfmoord gepleeg het. Hoekom? Want die droom van God het gesterf saam met die aftrede. God se droom in jou lewe stop nooit voordat hy gesê het, dis genoeg nie. So ons moet altyd op 'n plek wees, ongeag van waar jy jouself bevind in jou lewe, om God se droom in jou lewe een realiteit te maak. En as gevolg van dit, en hier gaat ons nou na die eerste gedeelte toe van die story, was Josef se broers baie jaloers op hom. En omdat hulle jaloers was op hom, het hulle hom gevat en in 'n put gegooi. Hulle het eers sy kleed uitgetrek, hierdie kleed wat 'n simboliek was dat ek die belangrikste en die geliefste in die huishouding was. En partykeer bring dit ook ongesondheid omdat daar in verhoudings en familieverhoudings wit broodjies is. Dis nie gesond nie. En vir die res van die familie nie, maar vir die persoon wat die wit broodjie ook is. Want hy het geweet, omdat hy geliefd was, is daar spanning in die huis. Maar hier bevind hy homself, nadat hulle sy kleed uitgetrek het, en met bloed oorgegooi het, om vir sy pa te gaan vertel, dat 'n wilde dier hom doodgemaak het, bevind hy homself in 'n put. Dink jouself in. Dit was nie sommer net 'n lekker uitgeleide Hollywood put vir fliek nie. Dit was 'n put. Dit was koud. Dit was donker. Te dink, hy was half naak gewees. Want hulle het sy kleed uitgetrek. Sit hy daar. In hierdie put. Hoe baie van ons as mense sit nie in 'n put. Waarvan ons vasgevang is. En ons koud kry. En ons alleen voel. En eensaam en bang. Want ons weet nie wat op ons wag nie. En terwyl hy daar sit, moes hy stemme hoor. Dalk sy eie stem. Dalk God se stem. Wat ek dink hy nie gehoor het nie. Maar ook die stemme van sy broers, wat besig was om te praat daar rondom. En hulle om daar uit te haal. Dink net wat 'n verligting moet dit wees. Op baie keer bevind ons onsself in putte en ons uitgehaal word en ons dink, nou word ek bevry, nou word ek verlos. My verkoop word om na Egipte land toe te gaan. Hoe baie keer wil ons, dink ons, wanneer ons uitgehaal word, hier is die oorwinning. Nee, wanneer God 'n plan in jou lewe het,
vat dit baie keer draaie wat jy nie oor dink nie, wat jy nie beheer oor het nie, want dit is nie jy wat beheer daaroor moet hê nie, maar God. Vir 'n nuwe begin. En hy word verkoop. En die Bybel sê vir ons dan, jy kan die story gaan lees daarso. In Genesis vers 7, hoofstuk 37 tot 46. Word hy daar so en hy word verkoop aan Potifar. Nou, toe hy daar kom, die Bybel sê vir ons daar, as hy hierdie nice persoon, hierdie aantreklike jong man, en hy het hierdie persoonlikheid gehad, hy het charisma gehad, wat veroorsaak het, dat hy sommer dadelijk aangestel word, oor Potifar, sy besittings, en sy huishouding, hy was Potifar se bestuurder vir sy huishouding, behalwe sy vrou. Maar sy vrou het hom ook so gelyk, want ek dink hy was hierdie aantreklike jong man, dalk hier vis gebouwde, six-pack ookie, en sy vrou, Potifar se vrou sê vir hom, Poti kom hier, ek wil jou hê. Wat 'n aantreklike, want sou dit so gewees het, sou daai tannie vir hom 'n sugar mommy gewees het. Dink net wat sou hy nie alles gekon gekry het nie. Maar wat sê hy vir haar? Hy sê vir haar, jou man het my oorgestel oor alles en my vertrou oor alles behalwe vir jou. Want as ek jou raak, dan verloon ek my God. En weet julle wat, baie keer, wanneer ons in sekere situasies is, en ons opstaan vir God, dan verloor ons. Want dit het gemaak, dat hy toe in die donk gegooi word. Wat a bad luck, sal jy nou dink, nee, want die mens dink baie keer, as ek hierdie magtige ding vir God doen, dan sal alles mooi uitwerk, dan sal die Heere van my die goud van die aarde gee, kom ons wees eerlik, dan werk het nie so nie, dan beland ons in tronke in ons lewens, en dan wonder ons, hoekom is ons daar, want jy weet, die plan van God is anders dan as my plan, en daar sit hy, en die Bybel vertel vir ons, hoe hy eers die drome uitlê vir die skinker en toe die bakker. En hy vir die skinker sê, hoe jou lewe gaan so wees, dat jy weer by die koning gaan opeindig, en jy weer vir hom gaan skink, en terwyl dit gaan gebeur, vertel hom van my, moet nie vergeet van my, wat hier sit nie. Baie keer wanneer ons in tonke sit, moet ons beginne praat, en Godse goedheid in die tong ook praat, maar wanneer ons in die tonke sit, dan praat ons net negatief, dan praat ons net neerhalend, dan praat ons net dood oor ons levens, hy het heel eers ins lewe gepraat, vir die skinker, en toe kom hy by die bakker, en hy sê vir die bakker, maar ongelukkig, jou lewe is van so aard, dat jy het brood bak, en die voels kom in die brood pak, jy gaan opgehang word, en die kraaie gaan jou kom pak. Maar wat praat ons? Ons praat eers die dood, die kraaie wat gaan kom pik, en dan wil ons graag ergens lewe spreek. Onthou, die spreuke sê, dood en lewe is in jou mond. Jy het die mag om daaroor te praat. Wat praat jy, wanneer jy in 'n tong situasie is? En daar sit hy nog steeds in die tong. En die Bybel vertel vir ons, en die Farao het ook 'n droom gehad. En die skinker onthou, o ja, daai ou wat in die tong vir my hierdie droom vertel het, kom ek vertel vir Farao van hom. En hy kom by Farao, en hy lê die droom vir Farao uit, en dit maak dat Farao vir hom, juis, 'n nuwe begin gee, want God is betrokke.
En omdat hy toe daar sit, en hy in Godse plan is, en hy die nuwe begin verkondig. Hoe mooi. Onthou wat het hy gesê, van waar hy vandaan kom. Hy het 'n familie gehad, hy het 'n geskiedenis gehad, hy het iemand gehad en wat in hom glo, en hy het 'n droom gehad, as gevolg van daai, en dan die grootste ding, hy het 'n God gehad, wat betrokke was, het hy 'n nuwe begin gehad, en Farao stel hom aan, om second in charge, van sy hele kingdom te wees, en het goed gegaan, tot die jonges nood gekom het, en toe hy kom wys, wat God in hom geplaas het, het hy daai hele story so bestuur, maar dis nie waar die story eindig nie, want onthou, hy het sy familiegeskiedenis gehad, en sy familiegeskiedenis sê, dat God 'n nasie voorspel het. En terwyl hy daar sit, en hy nou bestuur, het die hele story, ek wil net vir jou, dit word so verduidelik, dat jy kan verstaan, dat Godse plan is altyd groter, as waar ons self op fokus. Terwyl hy daar vind, en hy dink, ok, ek het dit, ek kom uit die tronk uit, ek kom uit die put uit, ek het nou in hierdie posisie, ek het die tweede beste strydwaag geërf, ek het 'n ring op my vinger, wat sê ek het die mag, ek het 'n kleed, wat sê, dat mense voor my moet buig, I've got it, sê God nee, want dit is nie my plan nie, dit is nie my droom nie. En terwyl hy daar sit, toe kom sy familie daaraan, wat in 'n situasie, 'n seisoen in hulle lewe was. En God het so bewerk, want deur daai familie moes daar dit die pad gestap word, sodat die nasie kon ontwikkel en vanuit kom. En omdat hulle ook in 'n hongersnood was, het God vir Josef in 'n posisie gesit om 'n ander plan van hom te laat werk. Vanmôre sit jy hierso in 'n put, in 'n tonk, in 'n seisoen. God wil vir jou 'n nuwe begin. God wil jou roep, maar jy moet eers die sekere goed in jou lewe gaan, sodat jy op die regte plekke kan kom. So ek wil jou nooi vanmôre. Waar is jy met God se plan in jou lewe? Waar is jou begin vanmôre? Here, ek ken elkeen van ons lewens. Ek ken ons ingang, ek ken ons uitgang. Ek ken ons begin, en ek ken ons einde. Here, party van ons bevind hulle self dalk in putte, tonke van hierdie lewe. Weet nie hoe om uit te kom nie, voel vasgevang. Wil ek bid, Here, dat U vir hulle die pad sal wys, vir hulle die droom sal wys, die plan sal wys, dat U nog steeds in beheer is. Wil ek ook bid vir hulle wat vanmôre sê, ek het alles, maar ek sien nie God se plan nie, ek sien nie God se droom nie. Wil ek om bid, Here, dat U daardie openbaring van God se plan en droom in hulle lewe 'n werklikheid sal maak. Wil ek ook bid vir môre, Here, dat ons almal op hierdie plek sal kom waar daar 'n nuwe begin in ons lewens kan plaasvind. 'N nuwe begin saam met God. 'N vas gedagte, 'n vas oortuiging, vas lewe van Jesus Christus sal gebeur in ons. En dan sê vir jy baie dankie. Amen.